Lank gelede in die Bybel was daar twee broers, Jakob en Esau. Hulle was baie verskillend en eendag het hulle 'n baie belangrike keuse gemaak. Hallo almal, ek is honger. Ek soek kos. Goeiedag, Boetie. Rustig nou. Wat gaan aan? Ek dink ek gaan flou val van die honger. Esau het eendag baie honger by die huis aangekom. Dis presies hoe ek voel. Jakob het kos gehad, maar hy het iets teruggevra. Maatjies, sê gou saam met my. Ek kies wat reg is. Weer 'n keer. Ek kies wat reg is. Jakob sê vir Esau: "Gee vir my jou spesiale seun, dan gee ek vir jou kos." Wat? Dis nie regverdig nie. Nee, en Esau het 'n slegte keuse gemaak. Hy het ja gesê. Net oor hy honger was. Ja, hy het nie mooi gedink nie. Later het Esau baie spyt gevoel, want hy het iets baie belangrik verloor. Dis hartseer. Dit wys ons net hoe belangrik ons keuses is. Onthou altyd, moenie vinnig verkeerde keuses maak nie. Kies wat reg is. Kom ons sê dit saam. Ek kies wat reg is. Kom ons bid saam. Here Jesus, help my om goeie keuses te maak, selfs wanneer dit moeilik is. Help my om te dink voor ek optree. Amen. Amen. Ek gaan nou eers dink en dan eet. Ons onthou vers vandag is Galasiërs 6 vers 7. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Kom ons sê dit saam. Ek kies reg. Ek doen reg. Ek gaan nou nie meer net vinnig besluite neem nie. Dis reg, Boetie. Wysheid kom as ons mooi dink en God vertrou. Onthou altyd, kies wat reg is. Tot volgende keer. Bye maatjies. Bye.